Goeiemôre maats. Vanoggend leer ons oor Pinkster. Nou vanoggend gaan ek vir julle leer wat het gebeur nadat Jesus opgevaar het na die hemel toe. Het hy ons net alleen gelos hier op aarde? Wel, kom ons lees. Ons lees vanoggend uit Lukas 24 vers 50. Daarna het Jesus hulle uitgelei tot by Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy nog besig was om hulle te seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Nou maats, ons het gelees nou nadat Jesus opgestaan het uit die dood uit en 'n tyd saam sy disippels spandeer het, het hy opgevaar na die hemel toe. Maar beteken dit hy is nou net daar ver hoog bo in die hemel? Wel, ons leer nou in Pinkster dat dit nie so is nie. Nee, soos wat ek julle vandag gaan wys met ons eksperiment. Ek het vanoggend hier 'n teesakkie, 'n koppie met 'n hartjie en 'n lighter. Nou die teesakkie is die voorbeeld van wat gebeur het toe Jesus opgevaar het hemel toe. Die koppie is wat met my en jou gebeur het en so aan gaan ons dan nou kyk. Nou ons weet dat Jesus nie net ver is nie. Hy beloof vir ons dat hy ons nooit gaan los nie. En so is hy dan ook binne ons. So kom ons kyk nou wat gebeur met hierdie sakkie. En Jesus het opgevaar hemel toe, maar beteken dit hy is nou ver? Nee, dis nie wat ons leer nie. Ons leer deur die Heilige Gees. Sien, hier waar ek en jy is Jesus ook. Hy werk in ons en deur ons, deur sy Gees. Die volle Gees van God, hierdie Pinkster leer ons, is nou by my en jou. So ja, Jesus het opgevaar hemel toe en is daar bo by die Vader, maar terselfdertyd, deur sy Gees, is hy binne my en jou. Maats, kom ons bid nou saam. Here, dankie dat ons nou kan leer, Here. Al het U opgevaar na die hemel toe, het U ons nie alleen gelos nie. En dankie dat ons Pinkster so kan begin vandag. Here, om te weet dat U heers oor die koninkryk, oor U koninkryk, heers oor die hele aarde, maar ook terselfdertyd, deur die Heilige Gees, is U met ons en heers U oor ons ook en werk U ook deur ons. So ook wil ek bid vir elke maatjie wat hierdie boodskap sien en kyk, mag hulle weet, Here, dat hulle nooit alleen is nie en dat U nooit ver van hulle is en sal wees nie, dat U altyd naby is. Ons bid dit in U naam. Amen.